Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. Ek hoop dat julle elkeen is reg vir hierdie dag wat voorlê en dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanoggend en aan God alle eer, lof en heerlikheid vir 'n nuwe gespaarde dag in ons lewens. Kom ons bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid, baie, baie dankie dat ek na U toe kan kom in U lieflike naam. Dankie, liewe Here, vir hierdie nuwe dag wat voorlê. Dankie, Vader, vir alles wat vandag vir ons voorberei is, wat ons kan vat, ons eie maak en die beste maak van elke oomblik. Here, ek bid in Jesus naam vir my boetie en sissa by die werk. Liewe Here, ek bid in Jesus naam. Mag hulle gevul wees met krag en wysheid om hulle beste te kan doen en hulle beste te kan gee. Ek bid vir goeie moed, liewe Here, deur hierdie dag en mag hulle sukses behaal in dit wat hulle vandag moet doen by die werk, in Jesus naam. Liewe Here, vir die wat by die huis is, bid ek dat dit wat hulle hande vind om te doen, liewe Here, mag dit voorspoedig wees. Ek bid vir 'n seën op dit wat hulle doen. Ek bid in Jesus naam dat hulle die vrugte sal pluk van hulle arbeid en, liewe Here, ook so 'n verskil sal kan maak met dit wat hulle doen, al is dit klein, in Jesus naam. Vader, ek bid in die kosbare naam dat U asseblief ook vir elke boetie en sissa wat nou gaan slaap of wat reeds slaap na laasnag se werk, met 'n soete nagrus sal seën. Ek bedoel eintlik 'n soete dagrus sal seën. Liewe Here, ek bid dat hulle goeie rus sal inkry, dat hulle kalmte sal beleef en rustigheid wanneer hulle slaap, sodat hulle uitgerus kan wees vir die volgende skof wat voor lê later, in Jesus Christus naam. Vader, ek wil bid vir elke leier en vir elke pastoor, vir elke prediker by kerke. Liewe Here, ek wil dankie sê vir wat hierdie mense doen. Liewe Here, om die koninkryk op te bou. Liewe Here, om die woord te versprei. Baie, baie dankie vir hulle wat 'n hart het vir U. Vader, ek bid vir 'n seën op hulle bediening. Ek bid vir 'n seën oor hulle families. 'n Seën, Vader, oor hulle gesondheid in Jesus Christus naam. Vader, en ek wil bid. Ek weet daar is ongelukkig leiers en pastore wat dinge doen vir hulle eie gewin. Liewe Here, ek bid dat hulle opnuut 'n aanraking sal vind. Liewe Here, dat hulle opnuut weer 'n aanraking sal ervaar, liewe Here, waar hulle oë kan oopgaan, waar hulle harte, liewe Here, kan verander, in Jesus Christus naam. Asseblief, liewe Here. Vader, sal U asseblief elke boetie en sissa beskerm deur hierdie dag en vir elkeen veilig hou waar hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus Christus is dit my gebed, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan. Totsiens almal. Mooi bly.